Oké, so hierdie week se challenge is om een bykie kleur in te brengen. Vandaag gaan ek bykie wys hoe om hierdie blauw in te kopereer in jou look. So wat ons weer begin mee is, vandaag gebruik ik die Nubian van Juvia's. Hy het ook net alle natuurlijke kleuren. Eerste wil ek vat hierdie kleur, vir transition kleur. En soos ek laas week gesê, dit is dab dab, pik hom af en sit hom net in die crease. Jy hoef nie super netjies te wees nie, hy kan net in die crease wees, zodat wanneer ons die ander drie kleren bysit, twee kleren, dat ons gaan weer shimmery binnenkant sit, wanneer daai nou by mekaar kom, dat hulle mooi sal trou. En as jy baie mooi blend, mooi kleurtjes aan. So, ons sit net daai in. Dan doen ons net een bietjie donkerder aan die buitenkant. Ek gaan hierdie, ek kyk nou nie so chocolate bruin op die camera nie, maar hy is so met die selle borsel. En ons begin lig, nee. Tap af. Een bietjie nader bruin. En die Juvia's shadows is regtig lekker. Dit is soos boter. Dit is baie klein, maar hy gaan 'n pop of color sê. Amper genoeg. So as julle hierdie week hierdie look doen, post dit op ons socials, Facebook, en in die groepie as jy deel is van die groepie, die bord waardeer. Ok, ek gaan nou, ek sien hy kort bietjie oef. Ek gaan nou hierdie donker ene vat, maar gaan stadig met hom gaan. Net om bietjie driedimensioneel te gaan. Selle borsel. Ek kan nou nie so gaan. Sade borsel, ons gaan daar nou uitblend, die so ook. En my groen. So, hierdie kant. Ek kom in, rol om. Dan hier is een shimmer kleur hier so binnen. Ek weet ons is nou boring. En ek gaan hom net aan die binnenkant sit. Vat maar nou 'n nuwe borsel vol. Begin met hom aan die binnenkant. En soos ek sê, hierdie het nie eers gewone, kan jy bietjie van jou setting spray opsit, sodat hy op, maar die is nie nodig nie. En die joke, ek wil gaga vir julle wys, ek gaan hierdie in swatch die glitter wat ons opsit. Dit is die Julius. Alles jy dat weer. En dit is regtig nie duur nie. Dit is regtig mooi. Net een beetje meer. Andere kant net weer. En nog twee. Vat je donkerbruin borsel. Vat
om net logies bo, en ek geen nuwe produk weer nie. Sit hom net oor. Das ek. So laas week wat ons gedoen het is, ons het ons flatte brush gebruik en ons het onder een eyeliner gedoen. So wat ons vandag gaan gebruik, hier is sommer net een Revlon potloodjie. Jy kry Essence het ook, hulle het eindelijk in al die kleren wat jy kan kry. So hierdie blauwe is van Revlon af. En dan sonder enige product onder, sal ek nou nie, maak van my oor toe. Dan sit ons hierdie pot van kleur in. Jy kan dit natuurlijk met enige kleur doen. Vers, groen. En jy is meer as welkom as jy geen blauw of groen potloodjie het nie, kan jy dalk as jy hom gebruik met die flatte brush soos wat ons gedoen het. Wat ek nou gaan doen met hierdie, ek gaan hom nie net so los nie, hy kort net bietjie uitgesmoud word, so ek vat die Jaclyn Hill en ek gaan hom kan gebruik. Maar hy het so koningsblauw in, hierdie ene hierso. Ek gaan my borsel net klein bietjie vat en net dit uit smuk. Ek kom vir my woord te sê hallo, ek is hierso. En dan laat alles mooi met mekaar praat. Sal ek, wat ek verkeer hier, pencil brush vat en net dat alles nie haars werk. Ons hou ons nie van lijn. Dan net weer een lichte shadow boor. Ons gaan ons hallo sê vir jou. Hierdie kant. Vat jou bruin borsel weer. Dat hulle net met mekaar praat. En dan die ene kone highlight. En ek gaan vandag, ouch, die Clinique Chubby lash gebruik. Ek wil een video doen met al die mascaras wat ek het en wat sy effect het het. So ek gaan hom net vat, ek wil nie daar buiten te wees nie. Niet zo, ik ga veel wijs. Van die rubber, ik voel deze daar. Werf hier die rubber baie goed. Hoe kom hy baie goed werk? Want ek kan nie met sy werk baie goed. Hy werk baie goed omdat hy sulke individuele, ek gaan kyk of ek een klas op prentje kan insit, sulke brussels hee wat elke liewe ooghaar vat en hom koud met die spara. Ek vergeet hoe baie ek van hierdie hou. Nog so een. Ek
onder. En dan gaan ons die Revlon se Matte Balm vat. Dit is een van my favorite lippies. Hier is 'n floral, soos 'n pink. Van my favorite. Hy is nie regtig 'n matte nie, hy is soos 'n matte balm noem hulle dit. Maar dit ruik lekker. Hy is lekker, kyk hoe stink hy self. En hy is so floral pink. Jy het nie veel nodig met hom nie. Hy sag op die lippe, hy maak nie funny nie. Ek kan dit ook regtig highly recommend. En dan sluit ons af met 'n bietjie setting spray. En dan is ons klaar. Dit droog maak. En so kan jy vinnig, ons het nou nog baie gepraat en dis 12 minute die video.